Goeiemôre my geliefdes. Vanoggend wil ek verder praat oor die 8 pilare waarop wysheid staan. Ons het reeds die kwaliteite van perspektief en nederigheid bespreek. Vandag wil ek asseblief verder praat oor humor en aanvaarding. 'n Gesonde humorsin is van kardinale belang vir die opwekking van blydskap. Om vir jouself te kan lag is voorwaar 'n vrymakende krag wat nie onderskat moet word nie. Ons moet leer om onsself minder ernstig op te neem. Deur humor kan ons voorkom dat ons te veel van onsself dink, dat ons te belangrik raak in ons eie oë. Ons het almal vooropgestelde idees en persepsies van mekaar en omstandighede. Verbeel jou hoe makliker sosiale omgang kon wees indien ons vir onsself kon lag oor die absurditeit van sommige van hierdie vooropgestelde idees en persepsies wat ons het. Indien almal met meer empatie en eerlikheid kon kommunikeer, sou die lewe regtig soveel makliker gewees het. Humor mag nooit gebruik word om ons kosbare medemens te verneder of af te breek nie. Dit, my geliefde, is emosionele mishandeling. En dit is glad nie 'n grappie nie. Humor moet gebruik word om almal op dieselfde vlak te bring. As jy vir jouself kan lag, jouself van jou troontjie af te bring en ander mense die vrymoedigheid het om saam met jou te lag sonder om skuldig te voel, dan verstaan jy die sleutel van humor om die blydskap van die Here te voel en ook uit te deel. Hoe heerlik is dit om iemand te terg en hulle reageer net in liefde, want daar is 'n vertrouensverhouding tussen julle. Gesonde humor sê, kom staan langs my en dan lag ons saam vir my. Dit verkleineer niemand nie, maar bou almal op. Dan kry ons die geleentheid om saam te lag oor ons gedeelde menslikheid, ons swakhede en ons menslike behoeftes. Die lewe is moeilik. Om te kan lag help ons om te kan deel met al die wreedheid en onsekerhede waarmee ons elke dag gekonfronteer word. Humor help ons om angstigheid en stres te hanteer. Ek is van die opinie dat humor mense aan mekaar koppel. Ons Suid-Afrikaners het die vermoë om baie vinnig die humor in 'n tragedie te kan raak sien. Dink maar 'n bietjie hoe vinnig grappies rondgestuur word na 'n tragiese gebeurtenis. Ek glo dat humor aangeleer en gekweek kan word. Dit is 'n vaardigheid net soos vele ander. Om vir jouself te kan lag is 'n teken van emosionele volwassenheid en nederigheid. Kom ons soek geleenthede om vir onsself te lag en glo my, jy sal baie kry. Hou op om te vra hoekom ek en erken aan jouself dat die lewe met almal van ons gebeur. Hierdie tipe gesindheid sal jou lewe beter maak. Dit sal jou help om jouself te aanvaar, om ander mense te aanvaar en alles te aanvaar wat die lewe jou kant toe gooi. Aanvaarding is die enigste plek waar verandering kan begin. Wanneer ons die lewe met 'n wyeer perspektief bekyk en ons eie rol in al die drama met nederigheid kan erken, en wanneer ons vir onsself kan lag, dan kom ons by die laaste kwaliteit van die intellek, en dit is aanvaarding. Dit is om die vermoë om die lewe in al sy pyn, onvolmaaktheid en skoonheid te aanvaar, net vir dit wat dit is. In sielkunde is daar 'n konsep wat hulle noem the tragic triad. Everybody goes through pain, death and suffering. Niemand word vrygeskel daarvan nie. Om hierdie feite te aanvaar, beteken nie dat jy 'n gesindheid het van mo getroffen nie, of om Gods water oor Gods akker te laat loop nie. Ons as God se skepping is gemaak om in blydskap te lewe. Dit beteken nie dat dit net altyd goed met ons gaan nie. Dit beteken dat ons soos daardie groot seilbote ons aangesig in die wind kan indraai en aanvaar dat dit 'n storm is waardeur ons nou gaan.
Ons kan nie die feit van swaar kry ontken nie en ontkenning van die storm sal nie die storm laat verdwyn nie. As ons die storm aanvaar, dan kan daar aanvaarding en verandering binne in ons begin. Dan moet jy die vraag afvra, hoe kan ek dit gebruik tot my voordeel? Aanvaarding vir alles kinders van God, laat ons toe om die blydskap van God in al sy glorie te ervaar. Dit maak ons vry. Dit help ons om deur die lewe te gaan soos wat dit regtig is, in plaas daarvan dat ons teen die prikkels van die lewe skop en onsself net in 'n gat van depressie en angs inboender. Stres en angs word gevorm wanneer ons eie verwagtinge van die lewe het en daardie verwagtinge nie in lyn is met dit wat regtig aangaan nie. Ons reaksie op mense, plekke, dinge en omstandighede maak dat ons vasgevang word in kritiek, angs, wanhoop, ontkenning en verslawing. Dit is onmoontlik om God se blydskap onder sulke omstandighede te ervaar. Aanvaarding is letterlik die swaard waarmee jy jouself lossny uit Satan se kloue. Dit gee ons die vryheid om te ontspan, dinge uit 'n ander oogpunt te sien en om dan proaktief op te tree. Hierdie tipe aanvaarding is nie passief nie. Dit is baie kragtig. Dit beteken nie dat ons nie dit wat ons wel kan verander of verbeter nie moet verander of verbeter nie. Wanneer ons die huidige situasie kan aanvaar, dan kan ons vergewe en die behoefte aan 'n ander verlede laat vaar. Ek wil julle graag vandag 'n tegniek leer. Ek noem dit die CIA speletjie. Wanneer jy in hierdie storm van die lewe is, dan moet jy hierdie speletjie speel. Die C staan vir change. Jy moet kyk of kan jy hierdie storm wat woed in jou lewe op een of ander manier verander. As jy dit nie kan verander nie, dat dit tot jou voordeel verander word nie, dan moet jy kyk of jy dit kan beïnvloed, want die I vir CIA staan vir influence. So al kan jy net die situasie 'n bietjie beïnvloed, sal dit klare ander uitkoms gee. Maar as jy het al klaar probeer het om die situasie te verander, jy het klaar probeer om dit te beïnvloed, maar dit het nie gewerk nie, die storm is nog steeds net so sterk, dan my geliefde, moet jy dit aanvaar. En dan moet jy dit saam met die Here in die oë kyk. En dan is dit wanneer jy jou seilboot head on in die storm instuur, want jy weet die Heilige Gees is by jou. Die Heilige Gees is die wind onder jou vleuels, onder daai seile van daai boot is die Heilige Gees. God is by jou. Hy sal jou nie los nie. Hy sal vir jou wysheid gee as jy by hom bly. Moet net nie weggaan van hom af nie. Hardloop na God toe in hierdie storm. Moenie weghardloop van hom af nie. Johannes 10 vers 10 sê, 'n dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed. God se wil vir ons is om die lewe te hê in oorvloed. Hebreërs 11 vers 6 sê, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. My geliefde, wanneer jy hierdie storm van jou trotseer, glo dat God by jou is, want hy is by jou. Hy sal vir jou die deure oopmaak wat moet oopgaan, en die deure wat moet toegaan, sal hy toehou, want hy het jou lief met 'n ewige liefde. Liefdevolle Vader, ons kom nou in die naam van Jesus na u toe. En Here, ons wil net kom en sê, help ons in hierdie storms. Heilige Gees, wees u die wind onder ons vleuels, die wind in ons seile, en gee u vir ons die wysheid hoe om elke storm van ons lewe te trotseer en ander kant veilig uit te kom. Dankie Here dat u ons nie los nie, maar dat u saam met ons in hierdie storms is. Ons eer u en ons loof u lieflike naam daarvoor. Amen.